In Duitsland word die legende vertel van die skatryk koning wat sterwend was aan 'n seldsame siekte waarin nie een van sy dokters iets kon doen nie. Toe lees sy raadgewers eendag in 'n ou boek dat 'n koning gesond kan word as hy die jas van 'n volkome gelukkige man sou aantrek. Die koning het dadelik sy boodskappers opdrag gegee om hierdie volkome gelukkige man te kry en sy jas dan te bring. Hulle het sy koninkryk deurkruis. Maar almal wat gelukkig gelyk het weens hulle rykdom, mag of status, het erken dat hulle ten diepste nie gelukkig was nie. Uiteindelik het hulle in 'n eenvoudige huisie diep in die hart van die pragtige woud op 'n brandarm man afgekom. Hy het 'n absoluut eenvoudige lewe gelei, was met die allerminste tevrede, het mens en dier liefgehad en hy was werklik sielsgelukkig. Sy geluk het sommer op sy glimlaggende gesig gestraal. Die boodskappers het onmiddellik gedink dat hierdie man se jas na die koning toe moet gaan. Maar toe hulle hom vra na sy jas, het hy gesê: "Ek is te arm om my jas te besit." Is jy gelukkig? Wat is dit wat 'n diep gevoel van tevrede vreugde in jou hart laat? Wat is die dinge, die mense, die oomblikke wat jou siel laat glimlag? Jesus gee vir ons die mooiste riglyne vir 'n lewe wat driemaal gelukkig is in Matteus 5 vers 3 tot 11. Hy sê onder andere in vers 3 dat gelukkige mense diegene is wat afhanklik is van God, wat afhanklik is van sy goedheid en sorg. 'n Mens kan dit vertaal deur te sê dat gelukkige mense die mense is wat weet hoe nodig hulle God in hulle lewens het en wat nie op hulle self en hulle rykdom, status en mag staat maak nie. Dat geluk in die harte lê van die mens, ryk of arm, belangrik of gewoon, groot of klein, wat vanuit sy genadehand met tevredenheid leef. Logan Peaceful Smith het gesê: "Daar is net een vereiste vir geluk, om dit wat jy het, hoe min ook al, regtig te geniet. En slegs die wysste mense ken die geheim, en hulle is dikwels nie ryk nie." Kom ons bid hieroor. Here Jesus, vergewe my dat ek soms na ander kyk en dink, was ek maar so gelukkig, terwyl ware vreugde eintlik op my eie voorstoep lê. Ek moet eintlik net die deur van verstaan wat ware vreugde is oopmaak en dit van my kop tot in my hart laat afsak. Hemelse Vader, help my om vreugde op die regte skaal te meet. Ja, laat ek vreugde meet aan die wonder om U te ken, aan die voorreg van 'n liggaam, om sintuie te hê waarmee ek die lewe kan indrink, aan die stil tevredenheid wat liefde bring, aan die diep versekering dat ek met of sonder 'n jas U koninkrykskind is. Here, vandag verklaar ek myself U gelukskind. Amen.